Ek sit hier met Herman van Sail, gids hier by Sandwich Bay 4x4 in Walvis Bay. Vertel my sommer net, wat maak Sandwich Harbour so spesiaal vir toeriste wat dit moet kom sien? Man, ek dink in vandagse tye is dit, alles is 'n gejaag, is 'n gebassel, dis die primitiewe aspek van dit, jy weet, is wat vir my special is. Jy weet, dit is 'n geval van 20 minute se ry en jy is in die middel van letterlik nêrens nie. Maar op pad soen toe en selfs wanneer jy daar kom, is jy constant omring deur hierdie natuurlike prachtigheid, as ons dit so kan stel. Daar is 'n sekere magic oor dit. En ek dink in vandagse tye, jy weet, met die gejaag en die gebassel, is dit so moeilik om dit te vind. Waar in hierdie situasie is baie accessible, jy weet, is makkelijk vir sekere van ons om daar te kom, om dit te kan beleef en om dit te kan deel met ander mense. Waar tel julle mense op, hoe lang duur die toer, wat is die verskillende punte wat julle sien? Jy sien, ons het 'n baie eenvoudige benadering tot die hele ding. Ons probeer soveel as moontlik deel met mense. Mense sal by ons kantore aankom. Ons gaan die mense eerstens op dolfyntoere, hulle gaan kyk bietjie die see, die Pelican Punt wat ons het aan die ander kant, die oesterlyn is en so voort. Gewoonlik teen 11:30 word die mense afgelaai by die punt en dan van daar af begin ons aspek van die hele ding. Ons stop by Robbo, ons vertel hulle oor die Naalkloof, wys vir hulle die grens. So ons deel konstant aspekte van die natuur, van die duine, van die fauna en flora wat ons hier so kry. Dit kom dan tot op 'n punt in die woestyn en afhangende van die weer sal ons besluit waar ons dan middagete sal doen. En ja, jy weet, dan gaan doen ons bietjie duine met hulle, gaan na 'n paar mooi vistas toe waar mense kan foto's neem. En dan sluit ons gewoonlik die dag af, jy weet, met 'n tegniese aspek. Jy weet, ons sal by die soutpanne gaan stop, bietjie vir hulle verduidelik oor die produksie wat daar aangaan, wat dit uniek maak en so voorts. En gewoonlik is ons altyd so tussen 4:30 en 5:00 in die middag terug.